Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 2, die groot lotsbesluit in die eindtyd vir 1 tot 7 April. Ons geheueteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 14 vers 14 en 15. In die Nuwe Lewende Vertaling lees het soos volg. En kyk, ek het 'n wit wolk gesien. Op die wolk het iemand soos die seun van die mens gesit. Hy het 'n goue kroon op sy kop gehad en 'n skerp sekel in sy hand. 'N ander engel het uit die tempel tevoorskyn gekom en met 'n kragtige stem geroep na hom wat op die wolk sit. Steek u sekel in en oes, want die uur het aangebreek om te oes. Die oes van die aarde is ryp. Openbaring 14 vers 14 en 15. Ek lees weer. En kyk, ek het 'n wit wolk gesien en op die wolk het iemand soos die seun van die mens gesit. Hy het 'n goue kroon op sy kop gehad en 'n skerp sekel in sy hand. 'N ander engel het uit die tempel tevoorskyn gekom en met 'n kragtige stem geroep na hom wat op die wolk sit. Steek u sekel in en oes, want die uur het aangebreek om te oes. Die oes van die aarde is ryp. Openbaring 14 vers 14 en 15. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om saam hierdie lesies te bespreek. En ons bid die Here asseblief dat u gees ons sal lei in die woord vandag. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons het vandag vir leraar Craig Baxter om saam met ons die les te bespreek. Leraar, baie welkom en dankie dat leraar saam met ons hierdie lesie bespreek. Baie dankie vir die voorreg om weer hier te wees. Goed om jou te sien, David. Dankie leraar. Ons is by Sondag 2 April, 'n lotsbesluit vir die ewigheid. Openbaring 14 is Jesus se finale boodskap van genade aan 'n gevalle wêreld. Een wat ongeveer 6000 jaar al onder sonde en boosheid deurdrenk is. En daar's 'n boodskap wat in hierdie laaste dae, in hierdie finale lotsbesluit wat gemaak moet word deur die ganse mensdom. Leraar, wat is daai besluit? David, dit is vir of teen Jesus en waarheid. Ook Openbaring se boodskap oor geregtigheid van Christus wat ons red en bevryding uit die greep van sonde. En vir my, die hoofding is vrede, waarheid wat vrede bring. Amen, prys die Here. Die lesie vra ons om kyk na Matteus 24 vers 14 en dit vergelyk met Openbaring 14 vers 6. Dan word die vraagie gevra, watter belofte het Jesus aan sy disippels gegee, aangaande die wêreldwye verkondiging van die evangelie net voor sy wederkoms. Nou Matteus 24:14 lees, en hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. En dan Openbaring 14 vers 6 sê, en ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie, om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. Nou leraar, die vraag weer eens, watter belofte het Jesus aan sy disippels gegee aangaande die wêreldwye verkondiging van die evangelie net voor sy wederkoms? Matteus 24 vers 14 sê dat Jesus sal aan die hele, of die evangelie sal aan die hele wêreld verkondig word. Amen. En dit is God se belofte dat dit sal aan die hele wêreld verkondig word. Nou, net om te noem dat Romeine 10 vers 18 en Kolossense 1 vers 23 Paulus se dag geskryf dat die boodskap het al uitgegaan aan die hele wêreld, maar dit gaan weer uit aan die hele wêreld op die einde van tyd. Okay, dankie. En dan Openbaring bereik uiteindelik 'n kosmiese crescendo, leraar. Wat gebeur dan? Wanneer elke persoon voor die lotsbesluit te staan kom, Christus of Satan, en wie sal dit wees? Amen. Nou, hierdie is 'n besluit wat ons elke dag moet maak. Hierdie is 'n daaglikse keuse. En dit is hierdie klein keusetjies, hierdie klein dinge in ons lewe wat ons in staat gaan stel om 'n keuse te kan maak aan die einde van die dag. Iemand wat in alledaagse lewe gedurig deur verkeerd kies, gaan heel waarskynlik nie in die eindtyd krisis Christus se kant kan kies nie, veral wanneer die hele bose wêreld dan teen hulle draai as hulle Christus moet kies nie.
Dit is iets wat ons dagelijks moet doen. En nou reeds wat ons moet beoefen, daar die kese. En die kese om getrouw te blij aan die gebooie van Christus. Ons lees uit Last Day Events, bladzij 295, die volgende wat sê, Jesus verander nie ons karakters bij sy wederkomst nie. En leraar, hier is vir my baie treffende stelling, want baie mense dink, ag, ek sal regkom, die dag sy Here kom, sal die Here my karakter, vir my nuwe karakter gee. Ons gaan nie nuwe karakter kry nie. Ons karakter word vandag gevorm. En dis die ding wat baie mense die oogheid verloor. Dit sê verder, nee, daardie transformatiewerk moet nou gebeur. Ons dagelikse handel en wandel bepaal ons ewige lot. Dis nou die tyd vir kese. Ons vraag aan die einde van die dag, hoe vorm die Here 'n mens se karakter? En leraar, hierdie vraag is nou aan leraar. Hoe kan leraar vir ons sê, hoe vorm die Here 'n mens se karakter? Wat gebruik hy om daardie innerlijke groeiproses van genade te verwesenlik? Hoe maak 'n mens jou nog meer ontvanklik vir die Heilige Gees se transformatiewerk, sodat jy al meer opwassing in Jesus kan beleef en soos Jesus kan wees? David, ek kan net vir jou een klein verhaalkie probeer vertel. Onlangs was daar een paar issues met dinge en ek was baie frustreerd met alles. En ek het aan die Here amper, ek wil nie sê gehuil nie, maar gekla en gemoan oor die sekere issue. En my gedagtes was nie reg nie en daar was een probleem tussen my en een nieuwe vriend wat in my leven gekom het, en hulle het 'n stelling gemaakt, en ek het nie geweet wat om te doen nie, en toe stuur die Here boodskap die een oggend, en hy het precies daar hy geantwoord, moenie panic nie, as jy my vraag, gaan ek jou lei, hoe om daar te antwoord, ek was in 'n panic gewees, ja. Dat ek nieuwe bybelstudente gaan verloor, oor my eie stupidheid, en die Here het daar neergesit, en daar het ek gesien, David, dat vooral wanneer ek droog maak, okay, dat die Here sit sy genade neer, soos sy hand, en hy hou my op, in die tyd, en dit laat my dink, joh, ek wil so ou ontmoet, wat dit altyd doen, en omdat hy so genadevol is met my, wanneer ek droog maak, wil ek beginne meer die regte ding te doen, en ek wil groei, ek wil dit doen, ek wil ophou om, ek wil nie die woord opneer gebruik nie, ek wil ophou om droog te maak, en te doen wat Jesus, die manier wat Jesus dit doen. Amen, dankie. So ja. Sal leraar vir ons afsluit met gebed? Kom ons bid, onse Vader Here, baie dankie dat u vir ons lei in alles wat ons doen. Here, daar is moeilike oomblikke, maar u beloof om daar vir ons te wees. Here, help ons om meer in u woord te wees en te weet dat daar antwoorde is en dat u alle ongeregtigheid gaan klaarmaak, Here, en dat u ons gaan help om te groei in genade, in Jesus' naam. Amen. Amen, baie, baie dankie leraar, dat leraar by ons aangesluit het vir vandag se les. Baie dankie. No problem. Baie dankie vir julle ook, wat elkeen ingeskakel het, en vertel bietjie vir my, wat dink julle van die nieuwe setup, die nieuwe formaat, dat ons so, soos hulle in Engels sê, podcast, Afrikaans is 'n potgooi, amper 'n potgooi, is mekaar net nie raakgooi nie, nee. Gesels met ons, wat dink jy van die formaat, dat ons dit bietjie so doen. Maar baie dankie vir elkeen wat saam ons ingeskakel het, tot volgende keer, Godsryke seën.